Frank Bolhuis is Pretoria se bekendste, maar ook berugste spesialis private ondersoeker. Hy bedryf sy onderneming al vir dekades vanaf sy landgoed in die noordooste van Pretoria, vanwaar hy alles van ernstige geweldsmisdade tot ekonomiese misdrywe ondersoek. Mike het ook al meer as 300 aanklagtes teen hom gehad, onder andere weens aanranding en intimidasie. Weet jy hoekom sny ek my hare so? Hoekom sny jou hare so? Kom ek sê, dit is baie heel eenvoudig. Sy sê dit is sexy. Jou gevaarlikste ouens het ons gehoor. Ja. Is of kaalkop of tabletop. So uitgesproke soos hy altyd is, kan jy op Mike staat maak om gewoonlik te vermaak en te skok met sy opinies. As ons jou kry, voor die polisie jou kry, gaan jy luister hier. Ek sê altyd vir hom, jy moet baie mooi was en die belangrikste ding om die skoonste hou is jou. Maar nie alle mense is gaande oor Mike nie. Mike Bolhuis is Suid-Afrika se eie glansgaan speerder. Met alle respek en hy gaan nou lelik wees. Hulle moet sy koketiel skiet wat vir hom dink. Omdat Mike soveel mense wil help, word hy letterlik toegegooi onder al die sake wat na hom verwys word. In die Lairs sal hy vele bedrogsake vind. Dit is hoe ek Willie Steenkamp ontmoet het. En ons het toe per e-pos begin gesels. My hele wêreldjie het in mekaar gestort. Daar is ook baie sake wat handel oor dieremishandeling, soos onwettige hondegevegte. I lost my first dog fight and I wanted the money really badly. So I had to make a plan. I mean, I don't care about the dogs. They're just making money for me. They're not helping me in any other way. En geweldig baie moordsake. Die tuinhekkie was oop. Jan was nêrens.